Die weer bly interessant en nogal te mekaar die komende naweek met 'n mengelmoes van sonskyn, reën, sneeu en donderstorms. So kom ons kyk na die voorspelling. Hier op ons satellietbeeld sien ons 'n koue front wat nogals indrukwekkend lyk. Hy gaan die suidweskus tref Vrydag aand, maar ongelukkig sal die koue front vinnig verswak sodra hy oor die Weskaap beweeg en sal net ligte reënbuie bring vir die verre suidweste. Maar daarom agter die koue front het ons 'n sterk hoogwatrig en hy sal koue weer asook reënbuie inbring vir die suidkus en 'n dele van die Ooskaap. Iets wat interessant is, ons het ook 'n boeligtrog wat strek oor die weste en ons genoeg volg oor die oostelike dele, so enkele donderbuie kan moontlik Saterdagmiddag opsteek. En dan Sondag gaan die reën versprei alangs die kus oor dele van die Ooskaap, later KwaZulu-Natal en teen Sondag aand alangs die oostelike platoorand. Enkele reën by die voorspelling Saterdag vir die Weskaap en sal versprei alangs die suidkus, 60% kans vir die Ooskaap en soos genoem, donderbuie kan plek opsteek Saterdagmiddag oor dele van die Vrystaat Noordwes en dit sluit in Gauteng. En dan Sondag verwag ons nog ligte reënbuie die oggend in die Ooskaap, dele van die Wildekus. Die reën sal versprei oor KwaZulu-Natal en later alangs die oostelike platoorand. En as gevolg van daai boeligtrog is daar ook 'n kans dat donderbuie Sondag kan opsteek oor die suidelike dele van ons buurland Namibië. Dit raak winderig Saterdagmiddag oor die sentrale en suidelike dele van Suid-Afrika en dan oornag tot Sondag gaan 'n lastige suidwestewind taamlik sterk begin waai alangs die Ooskus. Daai hoogwatrig sal verantwoordelik wees vir die skerp dal in temperatuur meestal oor die westelike en suidelike dele van Suid-Afrika en vriesvlakke gaan ook laag genoeg daal vir sneeu om te begin val Saterdag aand oor die bergpieke van Lesotho, die suidelike Drakensberge en die noordoostelike hoë liggende gebiede van die Ooskaap. Dit is 'n koue Saterdagoggend met 'n minimum temperatuur van -1 in Sutherland en net 3 grade in Bloemfontein, 8 in Johannesburg en matig alangs die Ooskus. En dan gaan dit koel tot koud wees 'n Saterdag in die suidelike en westelike dele, net 16 in die moederstad, 10 grade die middag in Sutherland. Dis heelwat kouer in die tuinroete en die Ooskaap met 18 die middag in Oos-London, maar 'n lieflike sonskyn warm Saterdag vir KwaZulu-Natal en die Laagveld. En dan agter die koue front gaan dit ysig koud wees Sondagoggend oor die suidelike binneland. Ons verwag wydverspreide ryp met temperature wat onder vriesvlak daal, 'n minimum van -5 in Sutherland, net 1 die oggend in Bloemfontein en Bethlehem. Sondag gaan die koue weer suidoostwaarts beweeg, versprei oor die Ooskaap en is heelwat kouer in KwaZulu-Natal, net 19 in Durban en 15 die middag in Bloemfontein asook Bethlehem. Dit bly matig in Gauteng met 18 in Johannesburg en 20 in Pretoria. Wel, dis al van my. Onverwag mooi weer. Geniet jou naweek.